Goeiedag, ek is Paul Burger, ek is van Agrico. Ons is vandag hier by Hoopstad Boerevereniging by hulle demonstrasiedag. Nou wat ons vandag hier het is 'n T1250. Nou hierdie een is 'n meer kompakte implement. Hy het 8 T1250 tande op en hy het nou verskillende opsies. Hy het die snyer of die kouterbalk voor wat kan verstel en agter het hy die roller. Ek het in die verlede ook al gepraat oor die T1250 tand, dis dieselfde tand, baie goed vir die sandareas, kan baie diep werk, gee vir jou baie goeie opbrengs. Hoe dieper jy werk, hoe beter is jou opbrengs. En die ander ding is natuurlik die balkvryhoogte hier. As hy so staan, is dit 1.25 meter, van daar ook af sy naam, en dit gee vir jou baie goeie plantmateriaal vloei. Om dit beter te maak, het ons die kouterbalk hier voor. Nou die kouterbalk sny dit, so hy het twee voordele. Een, hy sny die plantmateriaal en twee, hy los groter kluite. In hierdie sandgrond is dit nie so groot probleem nie, maar as jy meer kleierige grond het wat kluite los, sny hom en hy maak nie sulke groot kluite nie wat 'n plant vergemaklik. Hierdie een is met die hand verstelbaar, toplings wat hy hier het, maar jy kry hom ook hidrolies sodat jy uit die trekker op en af kan stel. Hierdie spesifieke implement is op 2,5 voet of 762 mm gespasieer en hy werk dus te op die ry. As ons hier agter gaan, hierdie is nou 'n verstelbare roller. Hierdie spesifieke roller het die opsie van 'n link of 'n toplink of hy kan 'n hidroliese silinder kry dat jy hom uit die kajuit uit kan op en afstel. Vandag se tye met die hoër arbeidskoste en die duurtyd van staantyd is dit altyd 'n voordeel. En dan hier is ons roller, baie populêre roller. Hy het die saagtandpatroon, gee vir jou baie fyner grondoppervlakte en baie keer in sandgronde kan jy net rip en die roller gee vir jou goed genoeg afwerking dat jy net daarna kan plant. En dit is ook die rigting waar ons dit sien beweeg, dat die one pass tipe implement, dat jy net een keer hoef te bewerk en daarna kan jy plant, spaar jou diesel en spaar jou tyd. Ek sê vir julle dankie.